Ons lees die oordeenking vir 20 Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vanoggend se gedagte is nie so maklik nie. Ons teksvers kom uit Johannes 15 vers 18, 20, 26 en 27. As die wêreld julle haat, onthou, hy het my voor julle gehaat. 'n Slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. Wanneer die voorspraak kom wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. En julle moet getuig, want julle is van die begin af by my. Hierdie woorde van Jesus waarmee hy sy disippels reeds meer as 2000 jaar gelede gewaarsku het, is steeds vandag ook vir ons waar. In 'n omsendbrief van die CSI, die Christelike Sending Internasionaal Organisasie, lees ek die aangrypende verhaal van Sheikh Semere, 'n gesiene Ethiopiese sheikh en 'n ywerige vervolger van Christene, wat hom tot die Christendom bekeer het. Hy is van kleins af geleer om Christene te haat. Sy grootste prioriteit as volwassene was om hulle te vervolg en dood te maak. Later het hy 'n groep gelei wat kerke en huise afbrand en dorpies plunder. Tydens een so 'n wraaknag het hulle die huis van 'n Christenvrou afgebrand. Hy het haar weggesleep en so erg aangerand dat haar een arm gebreek is. In plaas daarvan om hom te vervloek, het sy vir hom gesê: "God seën jou, my broer." Dit was vir hom die keerpunt. Kort hierna het hy Islam verlaat en 'n volgeling van Christus geword. Hy sluit sy getuienis so af: Ek weet dat die weg van Jesus nie maklik is nie en dat dit vervolging gaan bring. Maar ek is verheug om vir Christus te lewe en te sterwe. Here, ek staan beskaam. Help my om vreesloos vir U op te staan. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.